Okay, ons rekord. Kan jy dit sien? Hallo, Hallo. Ek doen Take rekord two. vandag. Ja, dit is take 2. Behoorlik take 2. Ek moet nie die regte rekording vir Kryk aanstuur nie, die verkeerde ene nie. Vir die wat nie weet nie, ons het bietjie trauma-ontwikkeling hier nodig of ek. Daar's 'n klein hondjie wat verskriklik te kere gegaan het hier in die kantoor. So hopelik is hy nou rustig. Ek wil net gou net ons skerm weer share, want anders gaan hy nie altyd lekker werk nie. So, here we go. The Mind of Children, hoofstuk 8. Nou moet ons onthou wat ons gesê het. Dit is nogal erg. Hoor so, weet jy wat Lisette, miskien gaan ons dalk nou meer profound goed kwytraak. Okay, ja, dalk gaan dit beter wees. Okay, so ons gaan aan na ons trapped in relationships en ons het net so 'n bietjie, ek dink die hele gedagte van dat ons ook vasgevang kan raak en jy hulpeloos is binne in hierdie verhoudinge, want dit verwys ons na die power dynamic wat groter is as die kind op daardie stadium. Absoluut. So, die skrywer het ook dan vir ons hierdie volgende hoofpunte gegee waar hy die waarmee hy die hoofstuk aan die hoofstuk raak. Ja, want daar's baie gevalle studies ook binne in hierdie hoofstuk en die volgende is wat ek volg. So ons gaan nie noodwendig stil staan en na alles kyk nie, maar weet jy wat hulle sê, daar's sulke huge nuggets binne in hierdie. Absoluut. En ek wil sommer net weer vir ons daai quote lees wat sê the night sea journey is the journey into the parts of ourselves that are splitting off, disavowed, unknown, unwanted, cast out, and exiled into various subterranean worlds of consciousness. The goal of this journey is to reunite us with ourselves. Such a homecoming can be surprisingly painful, even brutal. In order to undertake it, we must first agree to exile nothing. En weet jy Lisette, dit bring ons maar net weer by wat ons geleer het by Brené Brown, is dat we cannot selectively numb. Ek dink nie wat ook vir my so, terwyl jy dit nou lees, Karina, is net wat my uitstaan is, the goal of this journey is to reunite us with ourselves. En ek dink dit is deel van ons recovery journey, is to reunite us with parts of ourselves that we did not even, that we have neglected or maybe put aside. Want weet jy wat Lisette, dit is net nie altyd maklik of om daarmee te deel nie, en as ek moet eerlik wees, ek dink daar's gedeeltes van my eie menswees wat ek so bietjie eintlik half begrawe het. Ek stem saam met jou daarso. Ek het net ietsie wat vir my so uitgestaan het in die inleiding, want ons leer nou van Merlin se storie en haar gevalle studie word hierso bespreek. Maar wat vir my so uitstaan is nie die skrywer wat skryf dat met sy werk wat hy met die veterane gehad het, het dit hom voorberei om net te luister en nie dadelik in te spring om die probleem reg te stel nie. En ek dink ons moet dit uitvat vir ons. We need to start to listen intentionally rather than jumping in trying to fix. Weet jy wat Lisette, en dit is eintlik so 'n waar ding wat hy sê, it takes time and patience to allow the reality behind such symptoms to reveal itself. En dit is wat ons sien in hierdie prentjie wat Merlin geteken het. Dit is 'n verskriklike ontstellende prentjie. Maar sy kon nie eers die realiteit besef van wat sy daar sien nie, maar hy kon, en ons as buitestanders kyk baie keer in op ander se lewens en ons kan sien, weet jy wat, jy moet net A, B en C fix, maar weet jy wat, vir hulle is dit maak nie sin in hulle wêreld nie. Nee, dit doen nie. En net interessant, sy het verskillende maniere gevat. Ons het gepraat oor numbing behavior en hoe kan ons baie keer selectively numb, maar dit is nogal belangrik om te weet dat daar is sekere, en sy praat van haar goed wat sy gedoen het, sy het probeer drink, sy het probeer rondslaap, sy het alself begin sny, maar die enigste plek waar sy actually alive gevoel het, was toe sy tennis gespeel het. Ja, en
weer eens bring dit by ons by daai ding van daai rhythmical movement, om aktief te wees en iets te doen wat eintlik vir ons 'n uitlaatklep is. Absolutely. En ons het so 'n bietjie gepraat oor haar uitdrukking op haar gesiggie nie. En Karina, jy het iets opgetel, die persoon wat aan daai kant staan wat lyk of sy 'n rok aan het daarso. Geen uitdrukking, daar's geen gesig regtig ingeteken. Jy sê Lisette, weet jy, en daar's nogal baie detail in die prentjie. En as jy kyk na hierdie mannetjie in die middel, dan lyk dit amper asof dit so half 'n duplikaat is. En ek dink dit is daai plek van disassosiasie wat ons kan begin sien, wat dis amper half of daar verskillende fasette is van hoe sy deel met goeders. Ek dink, ek kan nie onthou of dit sy was of dit 'n ander persoon was wat wanneer daar van hierdie horrible sexual abuse plaasgevind het, is dit vir hulle makliker om letterlik te voel asof hulle self, hulle liggaam verlaat en neerkyk op dit. En ja, dit was nou nogal vir my, ek wonder net daaroor. En weet jy wat vir my ook interessant, nou, hierdie mannetjie aan die linkerkant, ek weet nie of dit 'n mannetjie of 'n vroutjie is nie, maar jy sien tot die detail van die borste, maar jy sien, it's like something transparent, het is asof daai persoon nie regtig klere aan het nie. Ek dink, en sy vertel iets interessants oor hoe sy selfs in haar, want toe begin sy deel van 'n groep vorm, en hoe sy in die groep haarself weer in 'n slagofferposisie geplaas het, totdat die groepleier geïntervene het, nê. Ja. So, dit is 'n baie interessant, en net om te weet dat, hy eindig daar, met die laaste paragraaf sê hy, the study showed that on a deep level, the bodies of incest victims have a trouble distinguishing between danger and safety. Jo, Lizzie, dit is horrible, nou, want weet jy wat, dit wat veronderstel is om ons veilige plek te wees, word baie keer ons plek van trauma. Absoluut nie. En nou kom ons by daai torn map of the world. How do people, dit bring ons by daai vraag is, how do we learn what is safe and what is not safe? What is inside and what is outside? What should be resisted and what can safely be taken in? Elisabeth, weet jy wat, soos wat jy daai vraag vra, is daar een ding wat by my opkom. Weet jy wat, dis baie maklik vir ons om te gesels oor, ja, jy moet net boundaries hê. Maar weet jy wat, wanneer jy hierdie tipe van trauma beleef het in jou lewe, dan is dit ekstra moeilik om boundaries, want weet jy wat, jy weet naderhand nie wat is veilig en wat is gevaarlik nie. En want, weet jy wat, ek sit en dink aan die hele ding van boundaries, hoe Henry Cloud het verduidelik, en dit is hierdie jaar, en jy laat binnekom dit wat vir jou veilig, maar hoe gaan jy dit doen as jy nie eers kan onderskei tussen wat is veilig en wat is gevaarlik nie? Want, onthou nou, jou vyand is eintlik iemand wat jou moet beskerm. En die ding is, weet jy wat, hierdie ding speel so in op, en ek dink ons noem dit hier so, Marilyn Spa shaped a view of every relationship. Weet jy wat, hierdie goed wat eintlik half gebeur in jou leefwêreld, beïnvloed hoe jy die wêreld sien. Absoluut nie. En net interessant, iets wat ons moet onthou, our sense of self is marked by contempt and humiliation. Humiliation is vernedering van jou menswees. En so jy begin jouself sien asof dit jou skuld is, en dan kom ons by daai waarding wat ek graag hê ons moet na luister. Dit kom uit, ek gaan dit sommer lees vir ons uit die boek uit, van, wat hy sê, come on, you're just a little girl, it was your father's responsibility to maintain boundaries. Kathy turned to me and says, Basil, I know how important it is for you to be a good therapist. So when you make stupid comments like that, I usually thank you profusely. After all, I'm an incest survivor. I was trained to take care of the needs of grown-up,
insecure men. But after 2 years, I trust you enough to tell you those comments make me feel terrible. Yes, it's true. I instinctively blame myself for everything bad that happens to the people around me. I know it isn't rational. And I feel really dumb for feeling this way, but I do. When you try to talk me into being more responsible, I only feel more lonely and isolated. And it confirms the feeling that nobody in the whole world will ever understand what it feels like to be me. Yes, weet jy wat Lizet, hierdie is dit is so profound en weet jy wat, ons moet dit regtig eintlik bietjie gereeld gaan revisit oor hoe iets wat so goed bedoel is en wat jy wat eintlik die waarheid is iets wat eintlik vir haar baie ontstellend is en weet jy wat is ook wat vir my nogal opval. Hulle sê so her self-criticism escalated to the point that only a few minutes later she was taking responsibility for her sexual abuse. Ja. En nou praat hy oor iets interessants hier so teen die einde van die hoofstuk. Hy sê our maps of the world are encoded in our emotional brain. And changing them means having to recognize that part of the central nervous system. En dan dit is dan natuurlik wat oor die boek gaan. Nevertheless, learning to recognize irrational thoughts and behavior is usually a good first step. Only after learning to bear what is going on inside can we begin to befriend rather than obliterate the emotions that keeps our maps fixed and immutable. Hier leer ons die belangrikheid van om to lean into pain, leer ons nou die belangrikheid daarvan, maar dis eers wanneer ons die pyn acknowledge en selfs befriend and willing is to go through it, that we can change our inner maps. Yes, Lizzie, weet jy wat, hy het dit ook so mooi opgesom en dit was nogal vir my 'n nugget. Change begins when we learn to own our emotional brain. Yes. Hierdie hele gedeelte hierso het my so laat dink aan Job. En die wyse wat Job eerlik was, he befriended his pain. Wat 'n wyse. En toe hy met die Here praat oor sy pyn, gebeur daar iets vir hom en naderhand sê hy, maar solank ek nie u ken, dan is ek gelukkig op die plek waar ek is. Ja. So. So, ons kom nou by Mary en interessant sê sy, Mary asked permission to talk about what happened to her when she was 13. Hoor hoe vra sy, she asked permission to talk vir die groep. Sy vra eers toestemming daarvoor. Ons kry nou 'n insight in haar lewe. She's a sadomastic relationship with another woman, she's a prison guard, and she wanted the group to know her background in the hope that they would become more tolerant of her extreme reactions. En hierso is daai verhaal wat jy vertel het, Karina, van waar sy haarself wat sy dissosieer en sy word hierdie persoon wat wegbeweeg van haar eie liggaam uit. Yes, dis vir my verskriklik hartseer, Lizet. Haar verhaal is baie hartseer, maar nou interessant sê sy, maar dan sê sy, ek het hierdie gevoel in my wat so wat my so seer maak. And this is going to kill me if I don't get it out. Dit is hoe dit vir haar voel. Sure. En dan doen hy iets interessant. Hy praat nie oor die emosie nie. He teaches her calming techniques, breathing, while following the sensations of the breath in her body. Hier's 'n interessante benadering wat ons baie keer vergeet. Want onthou nou, ons probeer ook na ons liggaam kyk en wat gebeur vir ons liggaam. Ja. En dan het daar is hierdie interessante studie, the Child Sexual Abuse Accommodation Syndrome.
wat die ou so baie navorsing oor gedoen het, Ja. wat hy ook hiervan verwys. So, daar's net so interessant is dingetjie wat ek net wil aanhaal. Looking at the heads separated from their bodies by imperceptible fog really opened my eyes to the experience of disassociation, which is common among incest victims. Sure. Ja. En nou kom ons by hating your home. Dis my verskriklike hartseer, want weet jy wat, ons huise is veronderstel om 'n veilige hawe te wees. It's supposed to be a sanctuary. It's 'n plek waar jy moet heen kom, wanneer die wêreld te veel raak. En hierdie Absolutely. plek is glad nie 'n veilige plek nie. Dit laat my sommer dink aan living from the heart that Jesus gave you. Hoe kinders exploreer, but they always returning to Camp Joy. En dit is wat ons baie keer vir mense moet leer, is how do we get back to Camp Joy? But what if you never had a Camp Joy? Dit is so, en ek dink ons leer hierso hoe om te gaan kyk wat gebeur met mense as hulle nie, en hierdie hele hating your home vertel vir ons van hoe word veerbonds gevorm. Yes, ek wil dit sommer hier byskryf. Want hy sê so, children have no choice who their parents are. They have no authority over their parents' behavior. They have no choice but to organize themselves to survive within the family that they have. They can't go for help. They cannot rent an apartment or move in with someone else. Sure. Their survival hinges on their caregivers. En weet julle wat nee, ons moet net hierso stop. Baie keer word kinders weggevat as gevolg van abuse, dan word hulle in 'n foster care system geplaas en daai foster care system gebeur daar verdere abuses. Ja. Ja. So, imagine die trauma van iemand wat deur 'n foster care system is wat nie die regte caregivers ontvang het nie. Yes, like weet jy wat Lizet, ek het daar's 'n vroutjie wat sy's eintlik 'n educational psychologist, Tori Hayden, en sy skryf baie keer oor, want sy werk met van hierdie traumatized children, en sy skryf stories rondom hierdie goeters, en ek het nou onlangs 'n boek gelees wat juist praat oor hierdie ding van hierdie meisietjie wat toe nou opgeëindig het in 'n foster care home, en hoe, weet jy wat, in daai boek, ek dink dis meer 'n tipe van 'n novel wat sy geskryf het, daai spesifieke ene, vang dit hierdie goed vas van die disassosiasie, hierdie imaginary world wat en die traumas rondom sekere goeders. Weet jy wat, dit is actually 'n mens kan amper dit nie indink vir jouself nie. Ek dink wat jy beskryf daar is hierdie laaste paragraaf hierso. Erasing awareness and cultivating denial are often essential to survive. But Yes. we lose ourselves in that space. Maar ek net hierso vir 'n oomblik pause en ek wil net hê ons moet, as ons daai sinnetjie lees, in hoe mate is ons nie in 'n survival mode net om deur COVID, nou deur load shedding, in daai goeders. We are so busy surviving that we are losing track of who we are in this place, in this season. Ek is sensitief om te weet, dit is nie die trauma wat soos incest of iets van die aard nie. Ek verstaan dit en ek bedoel dit ook nie, maar weet jy Karina, ek dink ons besef nie hierdie hulpelose gevoel wat ons beleef, wat dieselfde is. We can't move to another country where there's electricity. Weet jy wat Lizet, en ek dink dis amper nie totdat 'n mens ek het vir my baas in die UK vertel, want ek moes, want weet jy wat, ek is bang ons gaan beweeg na stage 8 toe, hoe gaan dit my werk impakteer, al daai tipe van goeders, en weet jy wat, ewe skielik is daar geweldig baie goeders waaraan 'n mens moet dink, en weet jy, toe ek vir hulle 'n bietjie they cannot comprehend what it is like. Dis nie eers 'n thought wat hulle gedagtes deurkruis om te dink, weet jy wat,
En dis soos hy vir my sê, you know what, we walk to a light switch and we switch it on. Hy sê, weet jy wat, sometimes I get so frustrated with this self-indulgent people who moan about, oh, they didn't find the right kind of parsley at their shop. I'm like, maar weet jy wat, dit is, daai ding is, ek dink nie ons verstaan, totdat ons nie regtig, totdat iemand nie vir ons verduidelik, en weet jy wat, hy sê vir my eerlik, hy sê, I cannot think what it is like, or how you navigate that. En ek dink, dit is petersilie, okay. That's called first world problems, Lizette. Die petersilie probleem. Ek het my eie petersilie plantjie nou gekoop. I just hope that it will live and not die. Kom ons kom maar terug na die sonniestaal van derde wêreld realiteite. Maar dan sê hy net hierso by hierdie replaying the trauma. Trauma is not stored as a narrative with a beginning, middle and end. It has to do with the intensity of the different events that happens for the client. And then I gradually came to realize that the only thing that makes it possible to work through healing of trauma is dedication to survival that enable the patients to endure the abuse. They can then endure that dark night of the soul that will lead them to recovery. Dit was so mooi gestel gewees vir my. Weet jy wat, Lizette, ek dink hierdie ding van the dark night of the soul is 'n baie belangrike konsep waarna ons bietjie kan dink en weet jy wat, dit is eintlik die journey terug na onsself toe. Ek sit en dink aan een van ons studente wat jy as haar skripsie oor dit gedoen het oor the dark night of the soul. Weet jy wat, dis 'n plek van innerlike konflik. Dis 'n moeilike plek. Dis 'n plek wat nie baie mense gaan verstaan nie. Maar weet jy wat, ek en jy moet kies om daai roete te stap om te kan uitkom by dit wat die Here regtig vir ons intended. Amen op daardie. Baie dankie. Hierdie was nou vir my baie stresvol gewees. Weet jy 6 inasems per minuut sê hy, so ons het dit gedoen. Baie dankie Karina. Dis 'n groot plesier. Bye. Lekker dag, bye.